Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Aan wie laat jy die afhandeling van jou boedel oor? Die afhandeling van jou boedel. Jou afhanklikes se welstand mag letterlik daarvan afhang. Stel 'n spesialis van Eksekuteurs aan. Ons gespesialiseerde boedelberedderingsspan hanteer die hele proses, vanaf begin tot einde. Eksekuteurs bied boonop 'n produk wat alle boedelberedderingskostes dek en die las op jou geliefdes verlig. Vir gratis konsultasie in Afrikaans, SMS jou naam en van na 4469. Goeiemiddag, baie welkom by Nuus Fokus op Woensdag 6 Desember. Dit het pas 1 uur geword en in ons nuusbulletin, die DA in KwaZulu-Natal is geskok deur die moord op hoofsweep in Umngeni munisipaliteit. 'n Gedenkdiens vir mynwerkers van die Impala Platinum myn in Rustenburg is aan die gang en die DA gaan met inwoners van Tshwane in gesprek tree. Die DA in KwaZulu-Natal sê hy is geskok deur die moord op die Umngeni munisipaliteit se hoofsweep, Raadslid Nalatenskap Ndlovu. Volgens berigte het 3 mans hom gisteraand by sy huis doodgeskiet. Die DA-leier in KwaZulu-Natal, Francois Rogers, het aan Newsroom Afrika gesê, daar was in sekere gebiede in die munisipaliteit ongelukkigheid oor elektrisiteit wat afgesny is en dis moontlik een van die motiewe vir die moord op Ndlovu. Is that somebody doesn't wake up in the morning and decide they're going to kill someone and arrive at their door and shoot them. So there was a motive behind it. It was a pre-planned, and you wonder why, our police force don't have intelligence on the ground. If there were issues around disconnection, why was SAPS not aware of it? Why do we have to wait for someone to be brutally murdered and then keep asking SAPS over and over again, please bring those perpetrators to book? Impala Platinum hou 'n gedenkdag in Rustenburg Noordwes na die tragiese voorval waarin 13 mynwerkers gesterf het. 'n Huiser met 86 mynwerkers het 200 meter in 'n skag van die myn afgeval. Die myn se bestuur het bevestig 50 werknemers is steeds in die hospitaal, waarvan 8 in 'n kritieke toestand is. Die name van die slagoffers sal ook by die gedenkdiens bekend gemaak word. Die DA in Gauteng sal vandag met inwoners van Winterveld in Tshwane in gesprek tree oor kwessies rondom veiligheid, laat subsidiebetalings en diensleweringskwessies. Dis 'n geleentheid vir die party se provinsiale premierskandidaat Solly Msimanga om betrokke te raak en te luister na die diensleweringsuitdagings wat inwoners daagliks mee worstel. 'n Gemeenskapsvergadering sal met senior burgers van die Winterveld gemeenskap gehou word, waar veiligheidsfluitjies aan hulle oorhandig sal word. Die Padverkeersbestuurskorporasie waarsku mense wat jaareindpartytjies en stokvelvieringe in die land gaan bywoon om dit verantwoordelik te doen en weg te bly van paaie. Partytjiegangers word aangeraai om hul eie veiligheid voorop te stel en nie in openbare gebiede te loop of te bestuur terwyl hulle onder die invloed van drank is nie. Die woordvoerder Simon Zwane sê wetstoepassingsoperasies word reg oor die land ingestel om dronkbestuur, roekelose en nalatige bestuur sowel as voetgangerveiligheid te monitor. Incidents of lawlessness and disregard for the rules of the road. As a result, 74,000 vehicles were stopped and checked and 12,229 traffic fines issued for, among others, speeding, driving without use of safety belts, driving without license, driving unlicensed vehicles. Eskom in Gauteng het bevestig die kragnetwerk is in dele van Dobsonville afgesny omdat lae aankope in die gebied lei tot groot verliese aan inkomste en energie. Die kragvoorsiener se provinsiale woordvoerder Amanda Kiti sê hierdie proses is ingestel om te keer dat toerusting breek en inkomste verloor word in gebiede waar daar gevaar is dat elektriese infrastruktuur ontplof of buitewerking raak.
Sy sê dit is weens onwettige aktiwiteite soos 'n gepeter of omleiding van meters en onwettige verbindings. The mini substations which were switched off in Dobsonville were subsequently vandalized. To repair the vandalized electricity infrastructure, a 60% threshold of affected customers need to pay a minimum deposit of 500 rands towards the total remedial fee of 6,000 rands for illegal connections, meter bypassing and tampering, as well as purchasing of electricity tokens from illegal vendors. Airlink het na aanleiding van die groeiende vraag na passasiers en vragdienste sy vliegtuie opgegradeer wat die lughawe van Richards Bay in KwaZulu-Natal bedien. Die lughawensmaatskappy van Suid-Afrika sê opgradering is gerig op die lughawe se roete na Johannesburg. AXA sê die verhoogde vraag het daartoe gelei dat Airlink se vloot op volle vermoë werk na sy vennootskap met die Umngeni munisipaliteit om die lughawe tot April volgende jaar te bestuur. AXA sê die herstel van Richards Bay se lughawe word toegeskryf aan die vinnige herstel in binnelandse reise. Kaapstad het 'n nuwe aangepaste boot wat onkruid stroop by Sandvlei afgelewer wat van groot hulp vir hierdie watermassa se omgewingsbestuur sal wees. Burgemeester Jordan Hill Lewis het die vaartuig die Cape Shoveler of Kaapse Slopeend gedoop. 'n Onkruidstroper is 'n aangepaste vaartuig met lemme aan die onderkant wat onkruid afsny. Dit kan onkruid wat andersins die vleis sou oorneem sny, bymekaar maak en verwyder. Die stad sê dis die eerste van 3 nuwe aangepaste vaartuie wat teen die einde van 2025 afgelewer sal word. Kom ons gaan kyk na die finansiële aanwysers. Die rand verhandel tans teen R18.96 teenoor die dollar, R23.88 teenoor die pond. Die Bitcoin verhandel op $43.981, goud op $2021.27 per fyn ons en Brent olie is op $76.47 per vat. Die rand verhandel op R20.45 teen die euro en dis jou finansiële aanwysers hier op Nuusfokus. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemiddag, ek is Johan de Plooy en is tyd vir Sportnuus. Ongewoon vir Suid-Afrikaners om rugby te kyk oor Desember, maar daar is opwindende rugby wat op pad is met 5 Suid-Afrikaanse spanne wat die naweek gaan deelneem aan Europese kompetisies. Die Cheetahs is in Italië om te speel teen Zebre Parma in die uitdagbeker, terwyl die Sharks gasheer speel vir Section Paloise en die Lions is in Frankryk om vir Perpignan te pak. Die topspanne neem deel aan die Kampioenebeker, met die Bulls wat die Engelse reuse Saracens verwelkom op Loftus Versveld, terwyl die Stormers 'n moeilike wegwedstryd het by Leicester Tigers. Iemand met baie ervaring in Engeland is Cornel Skossan, wat die seisoen aangesluit het by die Stormers van Northampton Saints af, en hy sê hulle sien uit na die uitdaging in Leicester. Hulle is obviously baie structured, dus dan gaan hulle ook met baie passie uitkom. Hulle speel voor hulle home crowd, dis die opening game van die kompetisie. Hulle wil obviously 'n punt bewys. Hulle sukkel ook nou obviously in die prem op die oomblik en het hulle 'n paar games bietjie vasgeval. So ek dink vir ons albei is dit plek in die seisoen waar ons albei 'n punt het om te bewys. So ek dink dit gaan 'n baie interessante game wees. Baie goeie game vir ons om te speel. Die Blitsbok stud Christie Grobbelaar is nie die naweek vir die Kaapstad been van die Wêreld Rugby Sevens reeks beskikbaar nie. Hy het 'n enkel besering opgedoen by verlede naweek se Dubai Sevens toernooi wat vir 'n 5-dagter en volgende keer deur die Blitsbokke gewen is. Tian Pretorius en Tristan Lades sal nou by die groep aansluit.
Ten slotte cricketnuus. Kaya Zondo en Neil Brandt het albei 50-talle aangeteken vir Suid-Afrika A teen die Wes-Indiese eilande se A-span op die eerste dag van die derde en beslissende 4-dag wedstryd op die Mangaung Oval in Bloemfontein. Zondo se 70 was die hoogste telling gewees met die tuisspan wat beperk word tot 274 met kaptein Brandt wat 62 bygedra het. Vir die besoekers het Kevin Sinclair 5 paaltjies geneem en Shamar Joseph 3 en is die Windies wat die eerste dag geëindig het op 17-1. En dis jou jongste sportnuus. Dis 11 minute oor 1, jy kyk na Nuusfokus hier op Nuuspod, ons daaglikse fokus op nuusgebeure, en kom ons gaan kyk wat gebeur in die buiteland, ander dele van die wêreld. Die Franse hoofstad se ondergrondse spoorstelsel ondergaan sy belangrikste opgradering in dekades. Die Grand Paris Express sal 4 lyne oor 200 km byvoeg, sowel as 68 nuwe stasies. Dit sal hoofsaaklik voorstedelike gebiede verbind, sonder om deur die digbevolkte sentrale gebiede te beweeg, en CNN berig die metrostelsel wat terugdateer na 1900 vervoer elke dag sowat 4 miljoen pendelaars. Die nuwe stelsel was veronderstel om vir volgende jaar se Olimpiese spele voltooi te word, maar talle vertragings beteken dat dit glo nie ten volle in bedryf gaan wees voor 2025 nie. 'n stukkie sokkernuus, die Argentynse en Inter Miami voorspeler Lionel Messi is as Time tydskrif se sportster van die jaar aangewys. Hy sluit hom aan by sterre soos die gimnas Simon Biles, ek hoop dis die regte uitspraak, die swemmer Michael Phelps en die basketbalster LeBron James, wat in die verlede die toekenning ontvang het. Die 36-jarige Messi het in Julie vir Miami begin speel en het reeds 11 doele in 14 wedstryde in al die kompetisies aangeteken, waarmee hulle eerste trofee, die Leagues Cup, verower het. Senior sportskrywer van die tydskrif, Sean Gregory, sê Messi is stellig die beste sokkerspeler ooit. The reason Messi stands out is because of the football fever that he brought to the United States and really to the world throughout the year. Starting late last year, he won his first ever World Cup. And since that time, everything he's done has just been incrementally more important and more relevant to sports fans around the world. Israel se eerste minister Benjamin Netanyahu het menseregte groepe en vroueorganisasies veroordeel vir hulle stilswye oor Hamas se verkrachtings en ander gruweldade teen Israeliese vroue, talle voorvalle van seksuele aanranding en verkrachting sedert 7 Oktober is volgens berigte opgeneem deur Hamas se lyfkameras, kringtelevisie, foto's en video's wat burgerlikes en nooddienspersoneel geneem het, en Netanyahu sê hulle veroordeel hierdie wrede aanvalle deur Hamas ten sterkste. I say to the women's rights organizations, to the human rights organizations, you've heard of the rape of Israeli women, horrible atrocities, sexual mutilation. Where the hell are you? I expect all civilized leaders, governments, nations to speak up against this atrocity. Namibië is die eerste land in Afrika wat 'n kontrakbrief vir 0 koolstofverskeping met die Meyers McKinney Miller sentrum van Denemarke onderteken het. Die organisasie doen onafhanklike navorsing en ontwikkeling om 0 koolstof oplossings aan die skeepvaartbedryf bekend te stel. Namibië se groen waterstofkommissaris James Newpe sê die ooreenkoms bevestig die land se verbintenis tot volhoubare ontkoeling van die seevaartsektor teen 2050. Hy sê die stap strook met Namibië se ideaal om homself as 'n volhoubare logistieke spulpunt in Afrika te vestig.
Namibia has always wanted to become a logistics hub in Southern Africa, and now we're looking at decarbonizing our logistics hub, looking at bunkering, clean shipping fuel, looking at decarbonizing the whole value chain of critical raw minerals, and we will be bringing in the expertise of the Center for Zero Carbon Shipping. Die soektog duur voort na nog 2 bemanningslede van 'n Amerikaanse militêre vliegtuig wat verlede Woensdag naby die Japaneese eiland Yakushima neergestort het. Dit volg nadat 5 liggame en wrakstukke ontdek is in die omgewing waar die Osprey hybride vliegtuig neergestort het. Die ongeluk het gebeur kort na die vlieëniers berig het een van die engines is aan die brand en toestemming gevra het vir 'n noodlanding. Die eerste liggaam is kort daarna opgespoor. Die Osprey was volgens berigte deur die jare in 'n reeks noodlottige ongelukke betrokke. En dan die minister van Landbou, Grondhervorming en Landelike Ontwikkeling hier ter plaatse Tokodisa versoek 'n dringende vergadering met haar amptsgenoot van Botswana oor die uitgebreide beperkings op die invoer van landbouprodukte. Sy vrees die potensiële negatiewe uitwerking op bilaterale handel tussen die lande. Disa het voorheen hierdie bekommernisse geopper tydens die Suider-Afrikaanse douane-unie se beraad in Julie met die hoop op breër betrokkenheid tussen ministers van landbou en handel en sy hoop die verbintenisse sal help om hierdie uitdaging op te los tot voordeel van albei lande en hulle nywerhede. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. In ander nuus, die hoofsweep van die Umngeni munisipale raad in KwaZulu-Natal is Dinsdag aand in sy huis vermoor, aldus 'n verklaring van Chris Pappas, die burgemeester van die Umngeni munisipaliteit. Raadslid Ndlovu was 'n groot dienaar van die mense, lei die verklaring en die DA in die provinsie sê hy verneem met skok en ongeloof van Ndlovu se dood. Hulle weet nog nie wat presies die omstandighede is nie, maar om meer uit te vind, gaan ek nou met André Beetge van die DA in KwaZulu-Natal praat, net hierna hoop ek om op die lyn te hê. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Soos is voorheen gesê, die hoofsweep van die Umngeni munisipale raad in KwaZulu-Natal, Raadslid Ndlovu, is gisteraand by sy huis vermoor. Ons gesels nou daaroor met André Beetge van die DA in KwaZulu-Natal. Goeiemiddag André, baie welkom by Nuus Fokus. Goeiemiddag en baie dankie dat julle ons hier het vandag om ons kant te stel. Tragiese nuus, André, weet julle al wat daar gebeur het, hoe en wie is betrokke? Nee, dit is werklik tragiese nuus op hierdie stadium, ek stem met jou saam en baie dankie vir die meegevoel daarso. Ja, by die stadium is ons nog nie seker nie, al wat ons weet dat op Dinsdag aand, wat gister was ongeveer 17:30, het 2 onbekende mans by die woning van die hoofsweep, soos jy reeds gesê het, Ndlovu se huis opgedag. Hulle het die huis met geweld betree en ten aanskou van sy vrou, sy 5-jarige dogter, die hele baba en 'n kinderoppasser,
is hy toe in 'n kamer doodgeskiet in 'n koelreën van 10 skote. Daarna het hulle die toneel ontvlug, geen verdere konfrontasie of diefstal van enige eiendom nie. Ek het gehoor op die onderhoud gisteraand met Fransa Rogers dat daar 'n moontlikheid met 'n elektrisiteitsprobleem kan wees wat dalk ondersoek word. Kan jy ons dalk so 'n bietjie meer daaroor inlig? Ja, natuurlik op die stadium dis redelik spekulasie wat dit aanbetref. Maar wat ons wel kan bevestig is dat daar binne sekere kringe onenigheid is binne die gemeenskap wat verband hou met sekere luukse huise wat daar naby Midmarkdam op trustgrond gebou is. Wat die munisipaliteit nou begin het, soos julle reeds weet, die DA het dit oorgeneem 2 jaar gelede. Die munisipaliteit het toe begin om van hierdie onwettige toevoere na die huise te begin diskonnekteer. Dit is natuurlik dan nie 'n baie populêre inisiatief nie, veral nie by die wat daai baat vind sonder om te betaal nie. Maar weer eens, soos ons sê, op hierdie stadium spekulasie, maar wat daar rookie is daar natuurlik altyd 'n vuurtjie. Wat is die party se reaksie op Raadslid Ndlovu se dood? Natuurlik, ons is geskok. Dit is, mense hoor dit altyd, dit gebeur binne die geleedere van ander partye. Dis nie iets wat saamval met die DA nie. En om dit skielik, dat een van jou eie, dit is baie naby aan die huis hierdie. En veral waar dit wil voorkom, waar 'n raadslid in die beste belang van die gemeenskap optree, of dan in die groter gemeenskap, laat hy dan uitgesonder word deur sekere elemente binne die gemeenskappe. En maar sekerlik, hierdie moes beplan gewees het. Dit het nie net sommer so gebeur nie. So vir ons groot skok, ons is treurig vandag vir sy vrou, soos ek reeds gesê het, vrou, 'n klein dogtertjie van 5, 'n baba kind, wat daar is omdat 'n pa 'n regte ding gedoen het. En ons hoop dat die polisie daadwerklik sal probeer om hierdie mense voor stok te kry, so gou as moontlik. Ons kan nie dit wil dat mense uitgemoor word omdat hulle posisies of hulle die regte ding doen nie. Net om vir ons bietjie te help om beter te weet van wie ons praat, André, gee vir ons bietjie meer agtergrond oor wie Nhlalayenza Ndlovu was. Ek kan nie veel sê op die stadium behalwe dat hy een van ons raadslede was en hy is dan ook die hoofsweep in die Umngeni munisipaliteit gewees wat dan in 2021 deur die DA gewen is met slegs 'n paar stemme. Dis waar die burgemeester is daar, Chris Pappas natuurlik, baie die tongval is oral, almal weet van hom en hy was een van sy regterhande. Dit was definitief sy regterhand, was sy hoofsweep gewees, die man wat moes dissipline handhaaf tussen raadslede en ook in die munisipaliteit. Maar anders is dit, buite dit, is 'n familieman. Ek herhaal myself, is net 'n mens soos ek en jy, wat homself 'n taak opgelê het om die wêreld bietjie beter te maak, en vandag is hy ongelukkig nie meer met ons nie. André, jy het dit in die vorige vraag al, my volgende vraag het jy eintlik al iets daarvan aangeraak, die feit dat dit iets is wat julle nie ken nie. Ons weet politieke moorde in KwaZulu-Natal en in ander dele van Suid-Afrika is nie 'n onbekende ding nie, maar dis iets wat ons eintlik in ander partye leer ken het. Nou met die uitbou van die DA en die oppositievennote in die veelparty handves en julle die kans staan om al hoe sterker te figureer in al hoe meer dele van die land, lyk dit vir my beteken dat 'n mens ook in die spervuur gaan kom in 'n veld wat ek en jy nie altyd verstaan nie. Het julle al gesprekke daaroor hoe julle hierdie ding gaan hanteer? Kom ons begin by die begin daarso. Ja, dit is daadwerklik, dis iets wat homself nie tuis vind binne die DA nie. Daar's natuurlik spekulasie want mense sien nie veel van die mense of ons een hand tel as daar ooit sulke gevalle is waar mense wat dan betrokke was by politieke moorde dit voor die hof gedaag word. En dit is daar ook 'n spekulasie van struweling binne 'n politieke party, posisies en of finansiële gewin en so meer. So dit is baie keer wat deurtrek faksiegevegte binne politieke partye. Dit bestaan natuurlik nie binne die DA nie. Daar's nie daai tipe ding tussen ons en ons webwerf op 'n heel demokratiese manier met mekaar. Want jy is daadwerklik reg, soos ons nou die nuwe Suid-Afrika gaan betree in die volgende fase, want daar is daarom redelik, die aanduidings is baie goed dat die alliansie gaan staan volgende jaar, die veelpartye alliansie, en dit is ook die enigste toekoms vorentoe vir Suid-Afrika. Daar gaan geen meer een party state wees nie. En ek dink die blootstelling vir jou politikuste
gaan definitief meer word, want die wat gaan verloor, gaan seker nie goeds moet terugstaan nie. Daar gaan dit gevegte kom van mense wat kyk wat hulle vir hulle eie gewin kan kry deur mense te elimineer van die ander partye. So dit is iets soos die DA het so vir 'n wyle het ons al daaroor beraadslaag, maar ek dink die daadwerklikheid van dit is nou tot by die punt gekom waar een van ons mense nou vermoere dood lê en te sê mense weet jy wat, dit wat ons verwag het gaan begin gebeur en dit is tyd om begin aksie neem en aksies in te stel dat ons daarteen kan verskans. André Beetge van die DA, baie dankie dat jy vir ons tyd gemaak het. Sterkte aan daai kant. Baie dankie en baie dankie luisteraars. Onthou volgende jaar moet ons 'n verskil in die land teweegbring. Groetnis. André Beetge van die DA wat so met ons gesels. Ons het reeds vir mekaar gesê politieke moorde in Suid-Afrika is nie 'n nuwe verskynsel nie. Reeds in 2013 is berig dat meer as 450 politieke sluipmoorde in KwaZulu-Natal plaasgevind het sedert 1994. In Augustus 2016 is berig dat daar ten minste 20 sluipmoorde in die provinsie was in die aanloop tot die plaaslike regeringsverkiesing en dan is daar ook berigte wat daarop dui dat 54 raadslede en munisipale amptenare vermoor is sedert 2021. Ek dink daai getal is nou al 'n bietjie meer vandat hierdie syfer bepaal is en dit hou verband met bendebedrywighede en afpersing rondom bouprojekte waaroor ons 'n week of 2 gelede met Willem Els gesels het. Die politieke ontleder Aubrey Machinki se beskrywing hiervan is dat politieke mag sedert 1994 nie die einddoel is nie, maar die vertrekpunt of sleutel tot rykdom, en dit het ons hoeveel mal al vir mekaar in hierdie program gesê. Dis veral plaaslike regeringsverkiesings waar 'n mens kan sien dat dit nie soseer 'n stryd om politieke mag is nie, maar 'n stryd om die beheer van die rykdom wat hierdie posisie ontsluit. Vir baie is dit 'n inkomste, 'n eerste en 'n laaste inkomste. En dit word dan moontlik gemaak deur die speelveld vir kaderbevoordeling en korrupsie wat die ANC geskep het. Ek weet, Gwedi Mantashe het al gesê, die verkiesing van kandidaate vir raadslede het 'n dobbelspel met die dood geword. En so kan 'n ou gaan kyk na al die syfers wat hiermee verband hou, en dit skets 'n skrikwekkende prentjie van mense wat ten alle koste tot die dood toe sal vashou aan 'n posisie waarin hulle self kan verryk. En dit is waaroor iets soos politieke moorde sy beweegruimte, sy impetus kry. Ek wil hieroor gesels met Oscar van Heerden. Hy's 'n politieke ontleder en net hierna hoop ek om hom op die lyn te hê. Aan wie laat jy die afhandeling van jou boedel oor? Die afhandeling van jou boedel. Jou afhanklikes se welstand mag letterlik daarvan afhang. Stel 'n spesialis van Eksekuteurs aan. Ons gespesialiseerde boedelberedderingsspan hanteer die hele proses vanaf begin tot einde. Eksekuteurs bied boonop 'n produk wat alle boedelberedderingskostes dek en die las op jou geliefdes verlig. Vir gratis konsultasie in Afrikaans, SMS jou naam en van na 44469. Ons gesels oor die politieke moord, klaarblyklike politieke moord op Raadslid in land, dat ek net daai naam vir jou reg kry, Nhlalayenza Ndlovu van Umngeni munisipaliteit. Ons het pas met André Beetge van die DA daaroor gesels. Ek het op die lyn, het ek nou vir Dr. Oscar van Heerden,
politieke ontleder. Goeiemiddag Oscar, baie welkom by Nuuspod se nuusfokus. Goeiemiddag, goeiemiddag aan jou. Daar was 'n bietjie van 'n opbreek gewees toe jy nou gepraat het. Ek hoop ons kan dit nou regstel. Oscar, politieke moorde, dis nie 'n nuwe verskynsel in Suid-Afrika nie, maar ewe skielik het 'n party soos die DA en dan waarskynlik ook dan nou sy bondgenote in die veelparty handves wat daarop hoop om volgende jaar 'n groter impak op die verkiesing en die politieke landskap te hê, gaan hulle ook daarmee gekonfronteer word. 'n Paar gedagtes daaroor asseblief. Ja, kyk, ongelukkig soos ons weet, die politieke moorde in KwaZulu-Natal, veral in KwaZulu-Natal, is ongelukkig iets wat nou alledaags is. Sover hierdie jaar is daar meer as 20 politieke moorde. En ek stem saam. Gegee die feit dat die DA nou meer en meer beginne ondersteuning kry en hulle gaan hulle lede aanstel in terme van verskillende leierskapposisies. Ongelukkig blyk dit asof hulle ook dan politieke teikens gaan word. Want soos ek sê, dit lyk dis 'n alledaagse gebeurtenis. Hoe berei 'n party om voor? 'n Party wat in 'n ander dampkring werk as dit waarin hierdie politieke moorde plaasvind, hom voor vir so 'n werklikheid? Kyk, dis 'n baie moeilike ding. Die feit van die saak is die Suid-Afrikaanse polisiediens is veronderstel om hulle werk te doen. En ons almal te beskerm, of jy nou in die politiek is of nie. Maar veral, gegee die feit dat daar politieke moorde is in KwaZulu-Natal, dink ek dat die polisie veral 'n spesiale soort van aandag moet gee aan hierdie aspek. So dis 'n moeilike een, maar jy weet, dit is ongelukkig kan 'n politieke party nie enige voorbereidings maak nie. Jy weet, jy gaan werk toe, jy doen jou werk, jy werk saam met mense, jy kom huis toe, en dan is daar sluipmoordenaars wat vir jou 'n soort van lê om jou vast te lê en so voort. So, dis 'n baie ongelukkige situasie. Ek dink, jy weet, die DA sal definitief, DA en ander politieke partye sal definitief verskillende strategieë moet soort aan dink om seker te maak dat hulle lede veilig is. Help ons om politieke moorde te verstaan, Oscar. Jy kom uit die binnekringe van die ANC uit. Wat is die impetus agter dit? Kyk, daar's 'n paar redes wat hoekom dit gebeur. Een, daar is persoonlike jaloesie. Ongelukkig is ons mense arm en gegee die feit dat jy betrokke word in politieke partye en daar is die nodige ondersteuning vir jou, jy het moontlik karisma en dis meer, dan besluit die gemeenskap om hulle stem agter jou in te sit en vir jou die leier te maak, wat dan beteken dat daar is ander deure wat oopgaan vir jou. Jy kan op die raadslid van die munisipaliteit, jy kan die burgemeester word, en so aan en so voort. En so, ek dink een komponent is persoonlike individuele jaloesie. Dan is daar natuurlik ook politieke partye wat sê, as ons hierdie een vermoor, moontlik gaan niemand anders wat vir die DA werk gaan vorendag kom nie. Met ander woorde, ons gee dan die verkiesers 'n ander teken om te sê, stem vir ons. Want het lyk nou asof die DA wat geïntimideer word, nie hier in hierdie area gaan wees nie. Of het miskien die ANC is, of die IFP, en so aan en so voort. So daar is ook daai rede van 'n politieke gesinsheid. En dan is natuurlik die ander rede is korrupsie. Mense wil graag hulle hande op die geldkas van 'n regering sit, van die munisipaliteite, en dis hoekom hulle nou ook betrokke word, want lewens is nou goedkoop, hulle kry mense, hulle betaal daai mense en dan word jy doodgemaak. Is daar ook 'n wetywering ten opsigte van die posisie? Jy het nou genoem om jou hande op die staatskas te kry, maar ook om die inkomste wat gepaard gaan met 'n raadslid se amp
te kan verkry? Kyk, ek dink die nasionale regering, natuurlik Kokta en anders, dink aan verskillende maniere hoe hulle hierdie ding kan bekamp, hoe hulle dit kan hokslaan. Almal is probeer om iets te doen om seker te maak dat politieke moorde, jy weet, minder kan geskied, maar ongelukkig, dit lyk nie dit maak 'n impak nie, veral nie in KwaZulu-Natal nie. Die vraag is ook hoekom nie, Oscar, want ons het ook pas vir mekaar gesê, toe ek met André Beetge gesels het, dat ons weet nie van enige politieke moorde waarvan die oortreder voor hof gedaag is en gestraf is nie. Ja, kyk, is 'n moeilike storie. Ek dink, jy weet, die feit van die saak is, dis nie die eintlike mense wat dit self doen nie. Wat gebeur is, jy kry hierdie, wat noem hulle, maar hierdie soort van wapens wat hier is. Jy weet, mense weet waarom hulle te gaan opspoor, en jy die derde party wat daai onderhandelinge doen en sê, doen dit vir my, en hier is die naam en moontlik 'n foto of 'n ding, en dan gaan doen daai mense dit, en hulle het geen politieke affiliasie of enigiets soos dit nie. Jy weet, hierdie politieke moorde, ek dink ons kan sê, dis nie die tipe van swart op swart geweld wat plaasgevind het in die vroeë 90e jare tussen die ANC en die EFF nie. Jy weet, dit is nou 'n ander storie waar mense gaan en spesifiek gaan kry individuele wat moorde pleeg en hulle betaal vir hulle om hierdie dinge te doen. En ek dink dis hoekom dit so moeilik is vir die polisie en vir ander mense om hierdie mense hok te slaan. Dit sou ook seker gehelp het as ons 'n meer bekwame polisie mag gehad het, nee. Absoluut. Dr. Oscar van Heerden, politieke ontleder, baie dankie dat jy vir ons tyd gemaak het hier op Nuus Fokus. Groete daai kant. Hulle altyd 'n plesier, Isak, dankie. Oscar van Heerden, politieke ontleder, wat so met ons gesels oor die verskynsel van politieke moorde in Suid-Afrika. Dis seker 'n saak wat ons nog verder met mekaar sal bespreek, veral na mate ons nader aan die verkiesing kom. Intussen bly ons by politiek vir hierdie program. Die DA sê hy steeds vasbeslote om die uitslag van die prestasiebeoordelings van president Cyril Ramaphosa se kabinetsministers te bekom en dit openbaar te maak. John Steenhuisen het gister op 'n mediakonferensie oor die hersiening van die termyn van die parlement van die afgelope 5 jaar bekend gemaak. Die DA sal 'n aansoek ingevolge die wet op die bevordering van toegang tot inligting, of soos dit algemeen bekend is, die PAIA-wet, by elke ministerie indien om die volle beoordelings van die minister te bekom. Ek gaan vir jou 'n stukkie van John se mediakonferensie speel. As ons hom net skop kan gee hier, dat hy uit sy hibernasiestadium uitkom, dan behoort ons dit te kan regkry. Daar kom John Steenhuisen nou, en kom ons speel vir hom. Thank you very much, Chief Whip, and thank you very much for those who are here today, and of course those who are watching online. For all of his great promises of reform upon his election, President Ramaphosa has not tabled a single piece of legislation that he can point to as a signature piece of legislation to entrench the so-called New Dawn. That New Dawn has since disappeared like the morning mist, and every major leader who comes to office on the promise of reform brings with them a raft of legislation which they then move through the parliamentary process. The New Dawn and the promises contained therein are not codified in a single piece of legislation in South Africa. The President has not tabled a single piece of legislation to grow our economy, to solve the energy crisis,
put more food on our tables, or give hope to the millions more who have joined the unemployment queue over the last 5 years. If ever we needed a demonstration of the clear paralysis of the Ramaphosa administration, this is it. And the Sixth Parliament will always bear testament to the reduction of Cyril Ramaphosa as a mere bystander to South Africa's many failures. In the Sixth Parliament, President Ramaphosa also centralised an increasing number of state functions, such as state security, into the presidency, while creating a Minister of Electricity in the presidency. The operations of Parliament have no oversight of this. This culture of secrecy, of unaccountability, serves neither the Parliament nor the people of South Africa and their interests. And as we've seen, the many heady promises made from the President all the way down to Mr. Mbalula, who promised us that by December load shedding would be a thing of the past, have turned to nothing. And it is precisely the culture of secrecy and unaccountability that allows them to get away with it. In terms of the Cabinet's performance, one only needs to look at a variety of the metrics and indicators, both locally and internationally, spelling out South Africa's decline. The DA's motion of no confidence, which was tabled in the Cabinet after the State of the Nation address, was shot down by the ANC, once again seeking to protect non-performing ministers from accountability. The President has repeatedly promised Parliament and the people of South Africa to conduct lifestyle audits on the National Executive, but these have never been carried out. But perhaps the most glaring cover-up of ANC failure and non-performance is the issue of the fact that the President now refuses to make public the performance agreement assessments as a result of the performance agreements that he signed with ministers. And I think that this impacts particularly on Parliament, because our Constitution is very clear about to whom ministers and deputy ministers are accountable. And it is clearly set out in section 92(1) of the Constitution, and I quote, "The deputy president and ministers are responsible for the powers and functions of the executive assigned to them by the president." But it goes on in section 2 to indicate that members of the cabinet are accountable collectively and individually to Parliament for the exercise of their powers and the performance of their functions. It's thus completely disingenuous for President Ramaphosa to claim that making public the performance assessments of cabinet ministers will embarrass them. It's not the publication of the performance assessment of his ministers that will embarrass him. It is the non-performance that should embarrass him and should embarrass the entire executive. It is fundamentally in the interests of transparency and accountability, as demanded by our Constitution, that Parliament and the people know how their government and how the various ministers have performed, particularly as we go into an election period where voters in South Africa should have the opportunity to judge for themselves the performance of the variety of ministers and then inform their voting choices in that election. As a result of this failure to produce these performance assessments, the Democratic Alliance will be submitting a Promotion of Access to Information Act application to each ministry of the National Executive to obtain the full performance assessment of each of the ministers. Dis John Steenhuisen van die DA wat so praat en hulle planne om te sorg dat daardie prestasiebeoordelings van die ministers dan nou uiteindelik sal uitkom waar dit behoort uit te kom, naamlik voor die oë van hierdie land se burgers. Mense, dit bring ons aan die einde van vandag se nuusfokus. Baie dankie dat jy saam kyk. Asseblief share die program, like die program en subscribe asseblief. Dis alles goed wat help om die program meer sigbaar te maak in die algoritme van YouTube en daarom regtig belangrik dat julle dit doen asseblief. Op hierdie manier kan julle vir 'n Nuuspod ondersteun en sorg
dat ons uiteindelik 'n produk daar kan stel wat ons kan verkoop. En sê, luister hier, ons het baie mense wat kyk. Asseblief, kom belê in 'n Nuuspod. So asseblief, dis al wat ek van jou vra. Druk like, druk share, druk subscribe. Dit kos niks. Groetnis, ons praat môreoggend om 7 uur weer met mekaar in 'n stroom op. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.